Welkom terug, maats. Vandag gaan ons na 'n storie luister met h-woorde. Is jy gereed? Kom ons lees. Hen en Hasie. Hen en Hasie het 'n huisie. Hulle woon lekker in hul huisie. Die huis se dak is hoog. Hasie hop, hop, hop tot by die hek. Hy het 'n hoed op sy kop. Kom, hen, sê Hasie. Ek is haastig. Maats, kom ons kyk hoeveel h-woordjies ons in die storie kon kry. Herhaal elke woord na my. Hasie. Hen. Het. Huisie. Hoog. Hulle. Hop. Hek. Hoed. Haastig. Baie mooi. Ek gaan nou 'n paar vrae vra. Kom ons kyk of jy dit reg kan antwoord. Answer the following questions. Wat is die titel? What is the title? Jy's reg, dis Hen en Hasie. Is die huisie se dak hoog of laag? Is the roof high or low? Ja, die dak is hoog. Wie hop tot by die hek? Who hops to the gate? Ja, dit is Hasie. Baie dankie almal, julle het mooi saamgewerk. Thank you for watching this video. Baie mooi, maats, ek is trots op julle. I'm so proud of you. Please don't forget to like, share and subscribe. Until next time, have a very blessed day.